Goedemorgen allemaal. Maar welkom volgende hier bij ons samenkomst. Ook allemaal wat samen met ons op die internet luister. Ons is natuurlijk weer volgens de regulatie af naar maximum 100 bij ons bijeenkomsten. So daar, die gevolg daarvan is dat daar heel wat mensen ook dan van die huis af luister. So mag die Heere ons waar ons ook al is, of ons hier tegenwoordig is, of by die huis is, of elders in die wereld is, mag die Heere ons vertroos en versterk en laat groei in ons geloof ook in hierdie tyd. Die interessante ochtend gehad vandag, ek sit volgende in die kantoor en gaan my preek deur en toe ek so gaan sit, toe hoor ek, toe skeer my broekie so onder. Toe denk ek, ek kyk so, ek denk jy het gaan pla nie, maar toe weet ek gaan hier staan, toe denk ek, dit gaan pla. So ek gauw huis toe, aan die broek aangetrek, maar ek het my vrou gesê, ek denk is tyd dat ons wel maar langbroeke gaan koop. Die winter is nou hier. Gemeente, kom ons deel een paar dinge met mekaar vooraf en dan gaan ons ingaan in ons saamwees vandag. Ek denk, die blomme, en jy sal sien ook in die boodskappe, daar is heel wat meeleving. Ons vraag vir voorbereiding vir baie mense. Ek wil een uitsonder vandag, en dit is dat ons graag hierdie blomme vir oom Koos Rood wil geef, vir die kokkie, wat ook deur die moeilike tyd is hierdie week en herstel. Soos wil hierdie blomme gee vir die agterstaan om te sê vir hulle, ons dink aan hulle en ons bid vir hulle ook in hierdie tyd. Dan die rest van die dinge, Letitia, sit jy hier vanoggend? Nee, so nie, ok. Ek wil, jy sal sien in die boodskapper ook, het ons gereel dat ons, Letitia van Dalen was vir baie lang diakones gewees in ons gemeente en sy het verantwoordelikheid gevat vir die klerebank en die spens en dit uitermate goed gedoen, en sy het dit nou oorgegee aan ander mense, maar ons wil verhaal, ontslag hier vandag, was jy Letitia, baie dankie vir die klipharde werk wat jy ingesit het, ons weet, dit het verskriklik baie tyd gevat, en vir die manier hoe jy dit gedoen het, die degelijkheid, maar ons geef jy ontslag dan nou as diakonees vandag, en as jy weer roep, weet ons dat jy dit ook sal opvolg, en dankie ook vir die wat oorgevat het by al, lees gerus in die boodskapper daarvan. Dan na die tyd sal ek weer net vir ons een paar dinge deel, wat rondom reëlings in ons eie gemeente. Kom ons begin volgende hier saam te bid, ons bid ons afhanklikheid van die Here, en dan gaan ons saam die Here se seën beleef, en dan gaan ons saam sing, Psalm 105 vers 1 en vers 2. Maar kom ons sit so, dan bid ons saam, dan die seën van die Here, en dan gaan ons saam sing. Ons getroue God en Hemelse Vader, Here, dankie vir ons saamwees vandag as gelowiges. Here, jy sê vir ons dat alles wat ons doen, moet draai en sentreer rondom ons koning en verlosser Jesus Christus. En dis hoekom ons vandag ook hier as gelowiges by mekaar is. Of ons nou inluister op die internet en of ons fisies by mekaar is, wil ons vandag kom sê, Here, ons lewe draai om U. Here, en ons weet ook dat daar kere is in ons lewe wat ander dinge vir ons meer belangrik is as U. En ons wil vanoggend sommer so met die intrapslag in hierdie gebed dit kom bely, want ons weet dan verskuif ons fokus sommer heeltemal weg van U af, en dis dan wanneer dinge ook begin skeefloop in ons lewe, en wanneer ons vir onsself begin leef. Maar vanoggend herinnering, Here, dat U ons deur ons U woord vir ons herinner, dat dit gaan oor U. Daar is niemand soos U nie. Oral waar ons gaan, oor al wat ons doen, wil ons fokus op U, want U is ons koning. U sit aan die regterhand van die Vader. U regeer met krag en met heerlikheid, wat alles verre weg oortref en wat ewig bly. En ons kan deel daarin, omdat ons in U is. Heere Jesus, dankie dat ons kan weet dat U vir ons U lewe gegee het, so dat ons boeties en sissies van mekaar kan wees, en dat U ons ingenooi het in 'n verhouding met die Vader, so dat ons kinders kan wees, familie, vandag by mekaar, om rondom U woord weer te leer, so dat ons seker aanpassings kan maak, so dat ons meer en meer met die beeld van Jesus Christus vernuwe kan word. En daarom, Heere, as ons vandag hier by mekaar is, ons weet dat ons gedagtes so maklik afdwaal, en daarom bid ons dat alles wat ons doen vandag hier, dat ons teenwoordig sal wees, dat ons onself sal afsny vir 'n oomblik net van dit wat ons moet doen of gedoen het of nog wil doen, en dat die Gees vanoggend aan ons en deur ons sal werk, sodat ons ook getuies sal wees vir 'n wêreld wat nodig het om te hoor waar die vrede en die hoop eintlik moet wees, en dit is in U. Seën ons dan vandag in ons saam wees, en Heer, dankie dat U ons seën, dankie dat ons kan weet dat U ons ook met U teenwoordigheid seën, as ons vandag saam verklaar in hierdie gebed, as ons het eindig, dat ons hulp kom van die Here wat die hemel en die aarde gemaak het. Here, en dankie dat ons ook die seën kan ontvang. Amen. Die genade van ons Here Jesus Christus, liewe gemeente, van God ons Vader,
Deur sy Seun Jesus Christus en die krag van die Heilige Gees sal met ons wees en bly vandag as ons so by mekaar is. Amen. Kom ons sing saam vandag Psalm 105. Vers 1 en vers 2, dit is een baie bekende psalm van Tosjes, wat hy geskryf, van David wat hy geskryf het, maar van Tosjes, wat het beruim het, so ek dink ons allemaal ken dit, en kom ons staan, ons sing het hartelijk, tot eer van die Here, en dan kan ons gaan sit, dan gaan ons saam luister na die woord van die Here uit Eksodus 20 uit. Gemeente, ek het dit goed gedink, dat ons vandag saam, as ons klein word voor die Here, dat ons bietjie die fokus weer sit vir ons jong gelowiges in ons gemeente. So ouers, as jy daar by die huis sit, en jou kinders is al om jou, winkel en nader, en sê vir hulle moet kom luister, dat hulle ook kan leer hoe die Here se wil is, as ons kyk na Eksodus 20. En ek gaan dit aanbied vandag bietjie in een formaat waarin ons kinders dit kan onthou, en ons het dit al baie so gedoen, maar ek wil dit graag weer sit. En Jenny, kan ons net die bord kry, asjeblief. Nou, lieve kinders in ons gemeente, die Here sê, dat hy het toe die volk Israel in Egypte was, het hy hulle gered uit Egypte uit. En hy het vir hulle gesê, omdat ek het julle gered, en ek wil graag hê, dat julle sekere dinge moet gehoorsaam, sodat julle kan, sodat die wêreld kan weet, dat julle my volk is, en dat julle uitgesonder is vir my, en hierdie mense moet anders leef. En dis nie anders vandag nie, die Here wil nog steeds sê, ons moet anders leef, nee. Want hy het ons gered in Jesus Christus, en nou sê hy vir ons, ons moet anders leef. So, ons gaan vandag na 10, die 10 gebooie kyk, en een manier hoe ons dit kan onthou. Maar die Here sê, ons moet onthou, dat daar net een God is, en ons moet hom alleen dien. En kinders, hoe ons dit onthou is, jy vat die eenetjie, en sê, daar is net een God. Die eerste gebod sê, daar is net een Here, en ons moet hom alleen dien. Die tweede gebod, sê die Here, dit gaan is wat belangrik oor hoe ons die Here aanbid. Nee, dat is om reg dien. So nou gaan dit oor aanbidding. Nee, so nou vat ons twee handjies, die twee hande kom by mekaar en dit gaan oor, Here, ons wil u graag reg aanbid. Die Here het sekere manier voorgeskryf in sy woord, hoe ons hom moet aanbid, as enigste Here. Maar die Here sê ook dat sy naam is verskriklik belangrik. En ons moet dit nie sommer net so gebruik, asof dit net so 'n liggiese naam is, soos wat baie mense maak vandag, as hulle sommer net die Here se naam net so gebruik, as 'n stopwoord, of ander mense vloek, dit kom ook daarby in, nee, of lelik praat van die mense wat in die beeld van God geskape is. So die Here sê die drie, as jy die drie kan onthou, drie as jy omskryf, lyk moes soos lippe, nee, kyk daar is op die bord, kan jy sien, dit lyk soos lippe, en die Here sê, dit is baie belangrik dat ons kyk wat ons sê, dat ons nie die Here se naam misbruik nie, ons moet te wag vir ons mond sit. Die vierde gebod sê die Here, en dit is eintlik baie interessant, as jy gaan kyk, het die Here 'n rusdag ingestel, nog voordat daar sonde in die wêreld was. Hy het gekyk na wat hy gemaak het, en hy het gerus. Nou die Jode het 'n dag gehad, waarop hulle niks gedoen het nie. En dit was die Sabbatdag gewees. Maar Jesus sê, hy het gekom, om die Sabbatdag vol te maak, of te vervul, en dat ons rus, nou in die Here moet vind. En daarom,
as jy na die 4 kyk, as jy omskryf soos die rekenaar 4 maak, dan herinner die 4, dis maar net 'n manier om het te onthou, die 4 herinner aan 'n toring, en gewoonlik kom ons as gelowiges by mekaar in 'n kerkgebou, of onder 'n boom, of in 'n saal, en die 4de dag sê, maar herinner ons maar net ook, dat ons 'n dag van rus moet hê, waar ons rus van ons werk, rus van ons skoolwerk, rus van ons sport, en die klas van dinge. En die Here sê, vir ons in Hebreërs 4, hy sê, wat elkeen wat in die rus van God ingaan, rus van sy werk, net soos God van syne gerus het. Gemeente, daar is natuurlijk nog klomp toepassings op elke gebod, ons lig maar net enkeles uit vandag. Die 5de een, die Here sê dat, vir hom is dit baie belangrijk dat ons gesag moet gehoorsaam. Nou wat is gesag? Gesag is wat die Here, as hy iemand aanstel oor ons, om ons sekere dinge te leer, soos bijvoorbeeld een ma en een pa, soos bijvoorbeeld jou onderwijser, een skoolhoof, nee, of een ouderling, of wat ook al dit mag wees. Die Here sê, in die 5de gebod, eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lang blyf woon in die land wat die Here jou God vir jou gee. Hoe onthou is die 5de gebod, dat ons aan ons ouers en onderwijsers moet gehoorsaam wees, want achter hulle staan God, wat hulle aangestel het, nee, om oor jou lewe te waak. En die 5de enetjie, kan jy kyk, is die ou daar was al konings gewees, en jy moest na die koning gehoorsaam wees, en die streepie is die kroon, en die 5 vir die boepie is die gesig. So die 5 herinner aan die koning, ons moet gehoorsaam wees aan gesag. Dan die 6de een, sê die Here dat lewe is vir hom verskriklik belangrik. Want hy is die een wat lewe gee, en in hom is die lewe, en daarom moet ons lewe ten alle koste probeer bewaar. En daarom sê die Here, niemand mag iemand anders sy lewe neem nie. Jy mag nie sommer iemand doodmaak sommer net so nie. Die Here sê, dit is nie vir hom reg nie. So as jy wil onthou, dat ons nie mag moord pleeg nie, dan gaan dit oor die 6, ou mes, nee, wat jou handvatsel is die boepie, en dan die punt van die mes is die 6 se sterkie, kan jy maar sê. Dit is maar net 'n manier om het te herinner. Die 7de gebod, die Here sê verhoudings is vir hom baie belangrik. Papa en mama wat trou, hulle beloof om vir ewig by mekaar te bly. En die Here sê dat dis vir hom daai beloftes wat mama en papa maak, is vir hom baie baie belangrik. En die Here wil nie dat daai moet gebreek word sommer net so nie. En dit gebeur partykeer, daar seker omstandighede wat die Here sê waarbinne dit gebeur, maar ten alle koste moet ons probeer om ons verhoudings en daai beloftes, ons ja moet ons ja wees. En die Here sê, hou nie daarvan dat ons egbreek pleeg nie. En as jy in 'n verhouding is, dan kan jy maar sê, daar's 'n streepie, en as iets breek, dan lyk dit soos 'n 7. Die Here sê, ons moet ons huwelike bewaar. Dan die 8de gebod, kinders sê die Here, dat hy gee ook vir ons besittings, maar ons mag nie iemand anders se besitting sommer net so vat nie. Jy kan nie sommer net by die skool iemand se potlood vat nie, want die Here het daai potlood vir daai persoon gegee. Jy moet jou eie potlood kry, of werk vir jou eie potlood, of met jou saggeld en koop, maar jy moet nie iemand anders se goed vat nie. Want die Here sê, ons mag nie steel nie. En as jy steel natuurlik, en die polisie vang jou, dan gaan jy tronk toe, en hy boei jou. Nee, so die 8 herinner aan boeie, as jy steel, gaan jy tronk toe, ons mag nie, ons moet nie steel nie. Die 9de ene, sê die Here, maar die waarheid is vir hom verskriklik belangrik. Nee, kinders, ons mag nie jokkie, nee, dis wat het sê. Ons moet altyd by die waarheid bly. Hoekom moet ons by die waarheid bly? Want God sê, hy is die waarheid. Nee, en daar's geen leuen in hom nie. En as ons na sy beeld gemaak is, nee, dan sê die Here, mag ons nie jok nie, want hy is die waarheid, en ons moet altyd as kinders van die waarheid bly. Nou, hoe onthou jy die 9de gebod? Jy weet, as jy jok, of as jy iets vertel wat by 'n storie kom, dan sê ons, jy las 'n sterkie aan. En die Here sê, ons moenie leuns vertel nie, ons moenie sterkie aanlas nie, ons moet altyd die waarheid vertel. So die boepie van die 9 is die waarheid, maar daar moet niks bykom of anders lyk as daai 9 nie. Nie eers 'n halwe waarheid is goed nie. Praat die waarheid. En dan die 10de gebod, sê die Here, ons mag nie begeer nie. En begeerte gaan eintlik gepaard met 'n houding waar die Here sê, wees tevrede met wat jy het. Nee. Die mannetjie met min, moenie wens, hy is soos die mannetjie wat baie het nie. Die Here sê, wees tevrede met wat jy het. Moenie iemand anders sy huis begeer, of sy vrou begeer, of sy speelgoed, of sy radiobeerkarretjie begeer nie. Wees tevrede met wat jy het. En die Here sê, as ons so lewe, dan lewe ons volgens sy wil. En dit is hoekom ons vandag dit ook deurgegee, dat ons sal luister na wat die Here vir ons sê, en dat ons sal gehoorsaam wees aan wat hy vir ons in sy woord leer. Maar daar is 'n lied wat ons ook gekies het vandag om saam te sing. En ek dink die kinders ken dit. Dit is 'n bekende lied wat hulle, ek weet, in die skole ook sing. Dit is lied 5, 4, 3. En ons gaan dit nou saam sing. Ek weet die kinders ken dit goed, maar dit gaan oor
Heere Jesus, ek is klein, maak u self my lewe rein. Laat ek altyd van u leer, laat ek groot word tot die eer. En ouers, en die wat ook dalk nie kinders het nie, maar kom ons sing dit ook met die gedagte dat ons hierdie toebid vir ons kinders, nê. As 'n kinderlike geloof wat sê, my Here, ons wil gehoorsaam wees aan U. Kom ons sit so. Dan sing ons vers 1, 2 en 3. Ek dink julle kinders ken die liedjie goed. Gemeente, ons kom by ons woordverkondiging vanoggend en jy kan jou Bybels oopmaak by 2 Timoteus 4 vers 1 tot 8 gaan ons lees. Daar staan 5, dit is ons fokusgedeelte, maar ons gaan 1 tot 8 vanoggend saam lees. Ons staan in die woord van die Here. Ek beveel jou voor God en voor Christus Jesus wat die lewendes en die dooies oordeel. Ek beveel jou met die oog op sy koms en sy koningskap. Verkondig die woord, hou daarmee vol, tydig en ontydig. Deurlê, bestraf, bemoedig, deur met alle geduld onderrig te gee. Want daar sal 'n tyd kom wanneer die mens die gesonde leer nie meer sal verdra nie. Hulle sal hulle eie begeertes volg en vir hulle leermeesters bymekaar maak wat net sal sê wat hulle graag wil hoor. Hulle sal die waarheid nie wil hoor nie en hulle tot verdigsels wend. Maar bly jy in alle omstandighede nigter. Verdra leiding, doen jou werk as verkondiger van die evangelie, voer al die pligte van jou bediening uit. Wat my betref, ek word al reeds as drankoffer uitgegiet. Die tyd van my dood is voor die deur. Ek het die goeie wedloop afgelê. Ek het die wenstreep bereik. Ek het gelowig en tyd volgehou. Nou wag die oorwinnaarskroon vir my, die lewe by God. Op die dag dat hy weer kom, sal die Here die regverdige regter dit vir my gee. En nie net vir my nie, maar ook vir almal wat met verlange uitsien na sy koms. Ons fokusgedeelte vandag is vers 2, 3 en 4, wat daar staan, verkondig die woord, hou daarmee vol, tydig, ontydig, weerlê, bestraf, bemoedig, deur met alle geduld onderrig te gee, want daar sal 'n tyd kom, wanneer die mense die gesonde leer nie meer sal verdra nie, hulle sal hulle eie begeertes volg en vir hulle leermeesters bymekaar maak, wat net sal sê wat hulle graag wil hoor, hulle sal die waarheid nie wil hoor nie, en hulle tot verdigsels wend, of mythes, tot mythes wend. Ek gaan my Bybel so ooplos, want ons gaan nou baie terugverwys na hierdie gedeeltes wat ons nou hierso gelees het. Nou, liewe gemeente, een van die lekkerste dinge om te doen, het jy al seker gesien, is as jou ore juk, en jy krap dit, dan is dit 'n ongelooflike sensasie van verligting wat jy kry. Het jy al gesien? Nee, jy kan nie anders nie, as daar iets in jou ore nie lekker is nie, of het nou... is van 'n allergie, ek onthou ek en my vrou het een keer al vis geëet,
en ons oor het soms rooi uitgeslaan, het is so gejik, en as jy dan krap jy om, dan voel het beter, of dalk het jy een gehoorapparaatje, en die ding, as dat nie lekker is nie, dan die wil verlichting kry daarvoor, die wil, hey, dit moet gekrap word. En ons thema vandag, juist, is een oplossing vir jikkerige oore. Nou wonder jy seker, maar hoe kom ons daarby uit? Ek gaan nou vir jou sê waar ons daarby uitkom. Maar dit is die thema vandag, die oplossing vir jikkerige oore. En ons gaan beslis nie kyk na mediese oplossings vir ons jikkerige oore nie. Ons gaan kyk wat sê die Here oor jikkerige oore. Nou, dit is een bietjie agtergrond hiersom. Paulus is in sy laaste tyd van sy lewe. Hy is besig om dood te gaan. Inteendeel, hy is tereggestel. Hulle reken, hy is of in die laaste maand van sy lewe voordat hy gaan sterf. En hy is besig om vir Timoteus, wat hy een lang pad meegestap het, een brief te skryf. Amper laaste, kan ons sê, bemoedigende woorde. Hy is in die tronk in Rome, Timoteus is in Efese. Efese is een plek met afgoderij, dat mense ingekom, dwaalleers, of dwaalleraars, ander leermeesters, wat ander leer verkondig het. Dat was die Joodse invloed gewees, so dit was die baie die mekaar plek gewees, en Paulus skryf nou vir Timoteus, hy bemoedig hom, en hy vat amper half, weet as jy iemand se laaste woorde is belangrik, hy gee nie die belangrike goed hier, dis wat Paulus hier so doen, en jy kan sommer sien, hierdie woorde wat hy gebruik, is alles baie dringende woorde, hy moedig hom aan nie. Maar kyk gauw na die tekst wat ons hier so het, ek gaan vir jou in die ou vertaling lees, daar staan, want daar sal die tyd wees, wanneer hulle die gesonde leer nie sal verdra nie, maar omdat hulle in hulle gehoor gestreel wil wees, vir hulle een menigte leraars sal versamel volgens hulle eie begeerlikhede. Nee, dis die tekst wat ons op gaan fokus vandag, want die vraag is, wat is jikkerige oore? Die English Standard Version sê, for the time is coming when people will not endure sound teaching, but having itching ears, they will accumulate for themselves teachers to suit their own passions. Nou wat is jikkerige oore? Kom ons kyk 'n bietjie, want dit staan toch hier so, hy sê vir Timoteus, laaste tyd, daar gaan die tyd kom, waar al mense gaan wees wat jikkerige oore het. Nou dit is in Grieks, is dit 'n idioom, kan ons maar sê. Wat sê, to have one's ears tickled by what is heard, to have itching ears, to desire to hear what one wants to hear, to be desirous of hearing. Okay. So wat dit eintlik sê is, mense het sekere behoeftes, hulle het sekere begeertes, wat in hulle opkom, wat in hulle wakker word, en hulle soek dan sekere waarhede, wat nie die waarheid is nie, om dit wat hulle dink, dit wat hulle begeer, dit wat hulle behoeftes is, aan te spreek. En hulle kyk dan vir hulle mense, wat sê, weet jy wat, dit wat jou behoefte is, is reg, dis legit, is goed. Kyk, dis jikkerige oore. So ander woorde, hulle oore jik, as iets wat hulle pla, en hulle soek waarhede, of 'n sekere soort teologie, of sekere soort dominees, in ons taal vandag, wat dan hulle kan krap, en dan is daar verligting, vir dit wat hulle hoor, en dit streel hulle. Dit is wat het beteken, om jikkerige oore te. Dit is mense wat vir hulle self besluit, wat reg en verkeerd is, volgens hulle eie oordeel. Nee, hulle maak hulle eie waarheid op. Ons gaan nou baie mooie voorbeelde noem van hoe dit lyk vandag in ons kerke in Suid-Afrika, want dit gons op die oomblik in kerke. En ek wil graag vir jou vandag dit uitwys. Nee, dit gaan oor, jy as gelowige moet net gemaklik wees. Jy moet goed voel as jy hier kom sit. En ons moet nie op mekaar se tone trap of mekaar weet sommer net konfronteer nie, want anders waai jy. En as jy waai, dan gaan jy na 'n ander kerk toe, want jy soek dominees of kerke wat graag vir jou sê net wat jy wil hoor. Dis wat Paulus vir Timoteus sê, dis hoe dit gaan lyk. Dis om jikkerige oore te beteken, jy het jou eie waarheid meer lief as die waarheid. Weet, in hierdie week, terwyl ek na hierdie teks kyk, dink ek op myself, maar waarvan praat Paulus hierso? Want hy praat van die eindtye, in die laaste dae sal daar mense wees, en ek gaan nou vir julle 2 Timoteus 3 vers 1 lees, wat baie mooi nog verder verduidelik hoe ons konteks lyk vandag. Wonder ek maar, hoe
is dit nou voor ons geskryf? Want als je gaan lees, hoe dit vandaag in die wereld lyk, dan is dit precies so. Nee, maar het ou, die boek van die Bijbel is geskryf voor alle eeuwen, voor alle tye, voor alle mensen. So in elke tyd, elke generatie, is daar hierdie mense wat jikker geoor het. So dit is van toepassing op allemaal, in elke tyd. En daarom het dit, en as ons dit nou oorbring na vandag toe, elke generatie, elke tyd het sy eie unieke probleme waar mense jikker geoor het, wat hulle graag aangespreek wil word. So hoe lyk dit vandag in ons kerk? Want hier is een mooi spotprint wat ek gekry het hierdie week, wat dit baie mooi verduidelik. Daar sit die dominee en hy het nie die waarheid beet nie, maar allemaal staan tou daar. En die ou met die unpleasant truths, hy sê so, wat nou? Kom luister vir my, maar ons wil nie, want ons wil graag net hoor wat ander mense sê wat ek graag wil hoor. Ek wil nie gekonfronteer word. So hoe lyk jikkerige ore vandag? Hoe lyk dit in die kerk vandag? As ons net so 'n bietjie terugstaan en ons kyk wat sê Paulus vir ons vandag. Jikkerige ore vandag is mense wat sê, weet jy wat, God is net liefde. Hy is nie ook regverdig nie. Daar is nie 'n oordeel. Want 'n mens het 'n behoefte aan liefde. Ons wil nie sonde herken nie. So God kan nie so, hy kan nie dit wees nie. Jikkerige ore. Mense wat sê, weet jy wat, die mens is van nature goed. Mense sê dit vandag. Jikkerige ore. En sonde is iets wat oudtyds is. Jikkerige ore vandag sal lyk dat dominees en kerke sal sê, kom soos jy is, en bly soos jy is. Dis ok. Hoef jy te veel te verander nie. Ek wil nie konfronteer nie, ek wil nie jy moet jou lewe so 'n bietjie verander nie. Bekering is oudmodies. Al hierdie bloed, ag asseblief, hierdie bloed en die kruis en hierdie offers en die lam, dis vir ons 21ste eeu se mense is dit dis nie hoe ons werk nie. Ons werk met skoon. Ons werk met suiwere beelde. So kom ons laat dit een kant. Dis nie nodig nie. En dan dat natuurlik weet vandag dat mense wat sê en dis die grootste seker in Afrika is mense wat sê maar God wil hê jy moet ryk wees en jy moet welvaart beleef in hierdie wêreld. En dan gaan kerke verder en sê, maar as jy nou nog baie geld gee, dan gaan die Here vir jou ryk maak. Nee, dis nou, vooral ons Afrika kultuur is dit baie prominent in die kerke vandag. Kyk maar bietjie hoe werk dit. Ja, en is so oplettend en as jy nou bietjie kyk na die trends in die wêreld, nee, dit wat aan die gang is in die wêreld, dan is dit baie duidelik dat as daar 'n rooi lig aankom in die wêreld, byvoorbeeld, en ek sê dit met baie openheid vandag, maar vat die hele feministiese beweging. Nee, ek is nie 'n feminist nie, of ek glo geslagte is gelyk voor die Here, nee, dit is my uitgangspunt, maar vat die sterk feministiese dryf vandag, as dit in die wêreld in die gang is, dit skree so hard voor die OITV, is dit in die kerk. Die hele ding oor homoseksualiteit, nee, skree hard, en dit skree so hard, dit kom in die kerk. En dan spartel dominees en hulle sê, maar oei jete, maar die wêreld dink nou so, ons moet nou ons boodskap aanpas, dat dit is ook ok, weet, om daai goeders dan in die kerk laat inkom. En dit is wat gebeur vandag. Weet, en waar dit in die verlede, en waar Paulus ook hier so sê natuurlik, weet, waar in plaas van dat die wêreld die kerk beïnvloed, moet die kerk die wêreld beïnvloed. Maar ons bly stil, want ons wil ook nie afronteer nie. Nee, dis ook ons nie getuig nie. Van die mense is tone trap en Ons hou maar die afstand vandag, dit is goed so. Weet, en as jy nou onlangs die radio's bietjie geluister het, en dit wat aan die gang is in die wêreld, dan sal jy hoor dat vooral, en dit is nou, hierdie laaste paar weke was dit nou nogal, soos Engels sê, buzzing news gewees, dat Christen feministe baie sterk voor een dag kom en goed preek, soos bijvoorbeeld dat God is nie noodwendige hy, of 'n vader nie, hy is dalk 'n sy. En dit sluit nou in, en dan gaan mense verder, dan kry jy gay leraars, wat dan sê, maar omdat ek gay is, moet, en ek is na die beeld van God geskape, dan moet God sekerlik ook gay wees. Harde woorde, ek weet, maar ek wil net hier moet verstaan, dit is wat op die radio's vandag gepraat word. Onlangs op RSG was hierdie gesprek gewees in die oggend.
Nee, so dis nabij, dis hier. Paulus praat met ons ook, die Here praat met ons ook vandaag en sê, hey, ons moet wakker wees hiervoor. Ons moet baie, baie, baie wakker wees hiervoor. Weet so wat jekkerige oore betekenis, ons kry vir ons mense vandag, of predikers vandag, wat eerder, soos die Engelse sê, eerder ons oore massage, as om die regte message te kry. Bietjie woordspeling, massage, message. Ok. Weet, en dan as jy nou verder gaan en kyk na die predikers vandag, en dit is baie sterk so, dan sekere dominees preek nie oor sekere tekste nie. Sit jy vuurig te bang af? Nie net bang nie, maar wil nie op tone trap nie. Nee, dis jekkerige oore, want ons wil mense streel, ons wil mense gemaklik hou, so konfronterende tekste los ons uit. Ons wil nie mense ongemaklik maak nie, ons wil nie mense se gevoelens aanspreek nie. Met ander woorde, vir baie leraars of baie mense wat die woord verkondig, is mense se gevoelens belangriker as die waarheid. God se waarheid. En het is ook so dat daar waar daar vandag behoefte ontstaan by mense wat nie volgens Godse wil is nie, as daar, weet, dis vraag en aanbod. As daar vraag is, gaan daar leraars wees en dominees wees wat dit aanspreek. Daar die vraag wat jy het, alles nie volgens Godse wil nie. En so vir mense, ook dan baie keer, en vir leraars baie keer, is dit dan baie keer, is die waarheid minder belangrik, wat meer belangrik is die glamour en die show en die manierismes en die manier van praat, nee, hoe mense dan die dinge aanbied, is vir hulle belangriker as die waarheid, of hoe dit lyk, belangriker as die waarheid. Dit nuwe maniere, vars idees, voel goed teologie. Ons bestuur eerder die gemak van die hoorders. En weet jy wat is die gevolg hiervan? En ons kyk nou na, wat is jekkerige oore? En ons wil graag kyk, wat is die oplossing? Want ons wil daarby stilstaan vandag. Nee, natuurlik, daar is oplossing. Maar die gevolg van jekkerige oore, liewe gemeente, en jy kan dit maar sien, dit gebeur ook so. Ek dink, hierdie tyd waarin ons leef, is een tyd waar die kerk baie gesif word, waar gelowig is, gesif word. Want die wat lou is, nou begin leie waarheid volg, en val van die Christen trein af. Want wat gebeur is mense draai hulle rug op die waarheid, nee. Hulle soos, as mense sê, weet jy wat, God is net liefde, dan draai hulle rug op sonde, bekering, oordeel, dis nie meer nodig nie, en as jy nie nodig het om te bekeer nie, waarvan het jy nodig om te bekeer, want jy is goed in jouself, en my dade sal vir my in die hemel bring, so jy draai jou rug eintlik maar op Jesus, en die verlosser, want jy het nie meer verlossing nodig nie, en as jy nie verlossing nodig het nie, my broer en sister, is jy verlore, as jy nie in Christus nie, nee, dis die gevolg daarvan, as ons eie waarhede het, ons eie beginsel van reg en verkeerd het, as ons vir God sê wie hy is, in plaas van dat God vir my sê wie ek is, dan gebeur dit. Ons sien dit, baie sterk. Weet, en dis nie vreemd nie, dis nie net vandag nie, maar dat so baie mense in die verlede, ook maar van Jesus' waarheid al weggeloop. As jy Johannes 6 vers 60 gaan lees, en verder, dan het die mense, die disciples het daaraan huis toe gegaan, gesê, nee wat, hierdie waarheid is te erg vir ons, ons kan dit nie hanteer nie, dit bots met wat ek is en glo, en ons gaan huis toe, ons los het. Tjo. Maar Paulus gee een oplossing vir jekkerige oore. Hy begin so mooi nie, hy sê, kyk wat sê hy vir hom, hy sê, hy lei hom in, en hy sê, Timoteus, ek herinner jy gou net vandag wat aangaan hierso. Ek vermaan jou, ek beveel jou, nie ek nie, voor God, voor Christus Jesus, wat die lewendes en die dooies gaan oordeel, daar kom 'n oordeel, ons is in daai tyd, ons is in die tyd tussen Jesus se hemelvaart en sy wederkoms, hy sê, ek beveel jou met die oog op sy koms en sy koningskap, daar is een koning, hy regeer, en jy is onder hierdie koning, en jy is een dienswerker in hierdie koning se koninkryk, so daarom beveel ek jou, met die oog op al hierdie dinge, sê hy vir hom, verkondig die woord. Verkondig die woord. Natuurlik verwys Paulus ook na die Ou Testament, maar vir ons vandag is dit die evangelie, dis die hele openbaring van God, nee. Die volle waarheid van God moet jy verkondig.
Hy sê, want ons leef in 'n konstante stryd, en dis hoekom die woord verkondig moet word. Lees saam met my, 2 Timoteus 3, vers 1 tot 5. En dan denk julle, wat? Het Paulus het vir ons geskryf in 2021? Hoor hierso. 2 Timoteus 3, vers 1 tot 5, sê Paulus die volgende, hy sê, dit moet jy weet, in die laaste dae sal daar swaar tye kom. Die mense sal selfsugtig wees, geldgierig, grootpraterig, verwaand, beledigend teenoor hulle medemens en ongehoorsaam aan hulle ouers, ondankbaar en ongodsdienstig, hulle sal liefdeloos en onversoenlik wees, kwaadpraters, bandeloos en wreed, sonder liefde vir die goeie, hulle sal verraaiers wees, roekeloos en hooghartig, hulle sal eerder liefde vir genot hê as liefde vir God, hulle sal nog die uiterlike skyn van die godsdienst hê, maar die krag van die godsdienst sal hulle nie ken nie. Bly weg van sulke mense af, nee. Ons is in 'n konstante stryd, gelowiges. En dan wonder ek, as ek hierdie gedeeltes lees, dan dink ek, dis presies die tyd waar ons leef. Nee, dis hoe dit lyk vandag. So wat is die oplossing? Wat sê die Here vir ons as wat sê die Here vir ons wat nog die krag van die godsdienst ken? Wat nog disippels van die Here is, wat nog sê, Here, ek ken nie my hele hart, nee, en ons wil in hierdie wêreld ingaan, nee. Wat sê hy vir Timoteus? Wat sê hy vir ons? Hy sê verkondig die evangelie tydig en ontydig. Hy sê, hou daarmee vol. En dit beteken, wanneer dit gemaklik en ongemaklik is, vir jou, wat die prediker is, vir ons as gelowiges, wat die woord moet verkondig, maar ook vir die hoorder. Dit moet nie net vir hom gemaklik wees nie, so daar is eintlik nie 'n beste tyd nie, die beste tyd is altyd. Tydig en ontydig. Enige tyd, gemaklik of ongemaklik. Hy sê, daar is nie 'n tyd nie. Hy sê, weerlê, kyk die woorde daar, weerlê, bestraf, bemoedig, nee, is drie opdragte, imperatiewe, wat hy deurgee hierso. Weerlê beteken om die valsheid en die dwaalleer te bewys en uit te wys. Nee, maar daarvoor moet ons die skrif ken, want anders gaan jy meegevoer word in hierdie sienings van sekere mense in. Nee? So weerlê is die vermoë, is daai gawe om te kan sê, maar ek kan dwaalleer bewys en uitwys, want dit strook nie met die waarheid van die Here nie. Bestraf is om mense tereg te wys op verkeerdhede, weet, mense moet stop. Stop met dit waarmee jy besig is, want dit is nie reg, dit is nie die waarheid nie, dit is nie hoe die Here wil hê ons moet lewe nie. Vermaan, aan te moedig op die regte pad. Maar kyk wat sê hy vir my, en ek dink, hier is weer die ding, want nou klink ons dringend, hy klink so asof hy soos teerlê, bestraf, bemoedig, maar dan kom hy en hy sê, met baie geduld, moet jy langs mense inkom, vir dit uitwys, stop, bekeer, leer. Nee, stop, bekeer, leer. Weerlê, bestraf, bemoedig, met baie geduld deur te onderrig. En hy gaan aan in vers 5, nee. Hy sê van my vers 5, maar bly, wat is die oplossing, nee, verkondig die woord, enige tyd, of het nou gemaklik is vir jou, of ongemaklik is vir jou, en of het nou gemaklik is vir die hoorder, of ongemaklik is vir die hoorder, want anders gaan die waarheid nie uitkom nie, nee. Weerlê, bestraf, bemoedig, met geduld. Hy sê, maar bly ook nigter, en dis nie alcohol wat ons van praat hier so nie, jy moet kan dink. Jy moet onderskeidingsvermoë kan hê wanneer daar goed vir jou gesê word. Wanneer jy goed hoor, moet jy sê, maar ek moet net 'n bietjie nigter dink hieroor. Want ons weet, paar weke terug, die duiwel, Openbaring 12, die draak wat agter die vrou aan is, wil ons met draakwater spoeg, en hy wil dwaalleer op ons spoeg, sodat ons van die Here af kan wegdwaal. Hy sê, verdra leiding. En dit gaan nie gemaklik wees altyd nie. Nee, dis daai wat ons, dit is suffering for Jesus Christ. Vir sy naam, want jou eie lewe is nie vir jou so belangrik nie, want hy is die belangrike een. Ek moet minder word, hy moet meer word, nee, dis daai houding. En dan gaan hy verder en hy sê, verdra leiding en dan vervul die bediening. Maak klaar, nee, doen dit, end uit, bring die mense by die waarheid uit, leef die waarheid en leer die waarheid. Nee, dit is wat hier vir hom gesê word. So ons het nou gesê, dit is wat jikkerige oor is. Dit is hoe mense vandag sê wat die waarheid is. Maar wat is die waarheid? Wat is dan nou dit wat ek en jy, die kernbeginsel van waarin ek en jy moet glo?
En als je dit gelooft, dan weet ons, ons is vast, ons is raag. Nee, in termen van wat die woord sê, ons moet wees en hoe ons moet leven. En dit is baie eenvoudig dat, en ek gaan dit vir jou so uitskryf ook, en net nou die Bijbel opsom in twee sinne seker, maar ek en jy was ver van God af, as gevolg van die sonde. As ek met ander vir jou sê, iets wat tesnijdig is daarmee, geel ligte, rooi ligte moet opkom. As gevolg daarvan, kon ons nie in 'n verhouding met God wees nie, maar God het in sy goedheid 'n plan gemaak, lang voor die aarde al geskep is, en gesê, maar gaan my seun, Jesus Christus stuur, 100% God, 100% mens, wat mens gaan word, sodat hy vir ons kan sterf. Aan die kruis, wat het gebeur in die kruis? Hy het die sonde, sy vervloeking op hom geneem, hy het die dood wat ons moet sterf, as gevolg van die sonde op hom geneem, dit is net genade, en God gee dit vir jou in deur geloof, as 'n geskenk. Jy kan nie daarvoor werk, kan nie vir jou verlossing werk nie, kan dit nie koop nie, al jou goeie dade, selfs jou beste dade, is nie goed genoeg. So dit is genade, genade alleen. En die opspin daarvan, as ek die woord mag gebruik, is dat ons sê maar, die Heere wil hê, dat ek nou, omdat ek hier die nuwe lewe in hom het, moet leef soos wat hy graag wil hê ek moet leef. Ons noem dit 'n dankbaarheidslewe. Ou teologie hierdie. Wat beteken 'n dankbaarheidslewe? Dit beteken om jou lewe so te leef dat in alles wat jy doen, besef jy wie jy was en wie jy is, sodat jy vir die Here kan dankie sê daardeur. En daarom doen jy alles tot eer van die Here. Daarom is hy die middelpunt van jou lewe. Daarom moet jou denke vernuwe word, nê, soos Romeine 12 vers 2 vir ons so mooi sê. Dat hier is dit. Hy sê en nou doen ek 'n beroep op julle broers, op grond van die groot ontferming van God, gee julle self aan God as lewende en heilige offers, wat vir hom aanneemlik is. Dis die wesenlike van die godsdienst, wat julle moet beoefen. Julle moet nie aan die sondige wereld gelyk word nie, maar laat God julle verander, hier julle denke te vernuwe. Dan sal julle ook kan onderskei, wat die wil van God is, wat vir hom goed en aanneemlik en volmaak is. Dit beteken, dat ons gehoorsaam is aan die drie, groot goed. Die drie groot goed, maak disciples, liefe God, liefe mense. Nie in die spesifieke volgorde nie. Eintlik liefe God, liefe mense, maak disciples. Maar, enerzijds, dis die drie groot goed wat ons, wat die Here vir ons gee. Nee, dit is om meer lief te wees dan ook in die sin vir die Here as vir enig iets anders. Minder te maak vir myself, meer te maak van hom. Nee, te versprei. So, liewe gemeente, ek maak klaar, soos Timoteus, dan nou aangemoedig word in hierdie gedeelte, word ek en jy as woorddraers, vir predikante, evangeliste, ouderlinge, sê ons dit, maar sê dit vir gelowiges wat met die woord die wêreld ingaan, bly by die waarheid. Ek smeek julle, kom van jare af, wat Paulus hierdie skryf, wat die Here vir ons het deurgee, wees nigter, onderskei, verkondig die waarheid en wees meer lief vir daai waarheid as wat jy gaan om te sê, maar ek wil nie op tone trap nie, ek wil nie mense konfronteer nie, ek wil nie mense ongemaklik maak met die waarheid van die evangelie. Want as ons die evangelie saam met ons kan vat, en hierdie is vir my so mooi opsomming daarvan, dan kan ons hiermee in die wêreld ingaan, en dit is die houding wat ons ook moet hê, om in te gaan in hierdie wêreld, en die waarheid te bring in 'n wêreld wat jikkerige ore het. En dit is dat the gospel is this. We are more sinful and flawed in ourselves than we ever did believe, yet at the very same time we are more loved and accepted in Jesus Christ than we ever did hope. En dit is met daai waarheid wat ons in hierdie wêreld ingaan. So hierdie gemeente, God is nie besorgd oor jikkerige ore en gemaak zones en nie konfronterende, gemaksigtige, goedvoel theologie nie. Hy is meer besorgd dat jy meer en meer, soos Jesus Christus se beeld verander. Romeine 12 vers 2, wat ons nou gelees het. Amen. Kom ons gebruik 'n
oomblik om net ook nadenken te oor dit wat ons vandaag hier so met mekaar gedeel het. Dan gaan ek vir ons saam bid, of wat ons hier so gesê het vandag, in die Here opdraan gebed, en dan gaan ons saam sing, lied 488, maar ek sal, na die gebed sal ek dit aankondig, hoe ons nader verder gaan. Kom ons vat dit oomblik, om net so 'n bietjie te reflekteer op dit wat vandag gesê is. Ons bid saam. Hemelse Vader, ons wil vanoggend as gemeente vir u dankie kom sê vir die waarheid van u woord, en dat u die waarheid is, en dat ons in die waarheid kan wees en bly. En Vader, ons word so vinnig, word ons weggerokkel van die waarheid af. Want Here, dit is maar eenmaal so, en u ken ons harte, dat ons sekere behoeftes en begeertes het wat in ons opkom, en tydkeer wil ons net bevestiging hê daarvan, en ons soek dan waarhede of leerstellings wat juist dit wat ons dan dink bevestig, sodat dit ons streel en dat ons gemaklik voel. Hierin so min kere laat ons toe dat ons dan nou uitgedaag word deur die woord om werklik waar te verander, soos wat u wil hê dit moet wees. En daarom, Vader, kom bid ons as gemeente vanoggend dat u vir ons die vermoë sal gee deur die Gees wat u vir ons gegee het, om daai aanpassings te kan maak, om ons hele wese vir u te gee en te sê, Vader, vorm my, vou my, sodat ons sal gehoorsaam wees aan die woord en meer sal lyk soos wat u wil hê ons moet lyk. En daarom wil ons as gemeente vanoggend, Vader, vir Suid-Afrikaanse kerke kom bid, Afrika, die wêreldse kerke, wat so maklik mislei word deur sekere teologieë. Ons weet maar net in ons eie land wat aan die gang is, rondom die hele gesprek, Vader, oor feminisme en homoseksualiteit, en die teologie wat sê, ons is nie vol sonde nie, en dat ons onsself kan red deur goed te doen. Ek ken hierdie dinge wat in die kerk aan die gang is. En ons wil kom bid vanoggend, Vader, dat U ook ons eie gemeente sal bewaar daarvan, dat ons by die waarheid sal bly, dat ons onsself sal afvra, wat is daar, wat in ons gemeente en in die wat deel is van hierdie gemeente se lewe lyk, wat nie lyk soos wat U wil hê dat dit moet lyk nie. En dat ons daai dinge sal afsny en afgooi, omdat ons weet dat my eie gemaak en ons gemeente se gemaak nie so belangrik is soos u waarheid, wat u wil hê ons moet wees en hoe ons moet leef nie. En ons wil vra, Vader, dat u alle vrees by ons sal wegneem, vrees wat maak dat ons juist nie op mense se tone wil trap nie. Dat ons daai vrees sal laat gaan, sodat ons met vrymoedigheid die evangelie kan verkondig, soos wat ons lees die apostels en die disippels het gedoen het, ook in die eerste dae van dat u hemelvaart of hemel toe gevaar het. Maar Vader, geef ons die vermoë en die geduld om dit in alle liefde te doen, en dit geduldig te doen, en dat ons sal volhou om die woord te verkondig, die woord wat kragtig is, die woord wat spreek in ons lewe. Here, u sê vir Timoteus, die hele skrif het deur u geïnspireer, en dit het waarde, om die waarheid te onderrig, dwaling te bestry, verkeerd te reg te stel, en 'n regte lewenswyse te kweek. Help ons om daai beginsels, Vader, wat u vir ons gee, om dit uit die woord te tap, en deel te maak van ons lewe, en te deel met ander mense in ons lewe. Maar Vader, as ons so by mekaar is vandag, dan wil ons ook in ons saam wees kom bid vir verskillende gelowiges wat ook swaar kry, en dat
die waarheid dat u genezing brengt. Het sy in hierdie lewe of in die lewe hierna, dat die waarheid by ons sal bly, en dat ons mekaar sal bemoedig met die woorde van die evangelie, en dat ons daarin sal rus vind, en daarom bid ons vir allemaal wat siek is in ons gemeente, wat behandeling kry, wat in die hospitale is, wat COVID het, wat kanker het, wat deur moeilike omstandighede gaan, Vader, u ken ons verhoudings, u ken ons huwelike, u ken ons harte. Bid ons dat u dat die krag van die evangelie sal deurbreek, en dat ons daarin vertroos sal word, en daarin ons rus sal vind. Want ons weet, Vader, die evangelie spreek alle probleme wat ons het, spreek aan, en ons kan daarin rus vind. Wil jy asseblief alles wat ons aanpak, Vader, as het volgens u wil is, wil jy dit seën, sodat daar vrug kan kom, en dat ons as gemeente en die gelowiges in die gemeente, dat ons, Vader, werklik, ook sal gehoor gee om vir u lief te wees met ons hele hart, siel, verstand en met ons hele liggaam. Dat ons mense, die naaste sal lief wees soos onsself. En dat ons disipels sal maak, Vader, omdat ons nie kan ophou om te getuig van u liefde en die goedheid nie. Dat u die vrees net weer sal wegneem. Al hierdie dinge bid ons in die naam van Jesus Christus alleen. Amen. Gemeente, ons gaan nou een lied sing, lied 488. Is ook een redelike bekende lied, en hierdie lied gaan nou oor dat ons lig in die nasie sal laat skyn. En kyk net, as jy nou hierdie woorde kyk, ek wil net vir jou die laaste reel van elke vers lees, dan sien jy wat die bedoeling is ook, van hoe ons in die wereld moet ingaan, maar mag u lig hier deur ons skyn, mag u lof hier deur ons klink, mag u troos hier deur ons bied, mag u hoop hier deur ons gee. Nee, dis die verskil, die einde, laaste strofietjie of laaste lijntje van elke vers. En kom ons sing hierdie lied vandag, as een belydenis, as een gebed, van wat ons ook wil doen, en hoe ons in die wereld wil ingaan met die waarheid. En dan, natuurlijk die laaste vers wat dit sê, laat u ryk hier ooral kom. So kom ons staan, dan sing ons hierdie lied, en dan gaan ons 4 verse sing, dan gaan ons die seën van die Here uitspreek, en dan in plek van die amen, gaan ons vers 5 sing, van hierdie lied. Kom ons staan, dan sing ons saam. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met u elkeen wees en bly. Amen.
Ons kan sit, baie dankie. Net 'n paar dinge wat ons wil deurkommunikeer. Jenny, kan ek weer net die bord kry asseblief? Ons vra baie geduld, maar in hierdie tyd, gemeente, dis maar nog steeds COVID tyd en weet, dan is het 250 en dan is het 100 mense en dan beplan jy vir iets volgens 250, weet, en so iets is huisgeloof vandag, nee, ons beplan 250, die datum is lang al vastgesit en dan word het 100 en dan kan dan net soveel mense wees en dan moet jy nou eweskielik skarrel weet, met Zoom en wat die kant toe gaan ons, hey, net geduld, asjeblief daarmee, ons allemaal probeer om die beste van ons vermoe tot eer van die Here kerk te wees in hierdie tyd. Daar is vandag huisgeloof vir die graad 1's en vir die graad 2's in hierdie klein saalkie Rozel, nee, hierso, kom julle by mekaar, Rozel gaan vir julle daar kry, huisgeloof is ons gemeente se manier om ouers toe te rus, om 'n geloofspad met hulle kinders te stap in verskeie temas. Wat is die tema vandag nou weer? Die Bybel, daar is hy. Die Bybel is vandag die tema, alle graad 1's en 2's se ouers, welkom om daarin te gaan. Dan vanavond gaan ons weer aan met die aanvullingsreeks uit 1 Tessalonisense 4 en 5 en vanavond is al beerkrag tot 6:30, maar ons sal mees begin 6:30. So, as jy op die internet saam inluister, as daar so 'n bietjie 'n vertraging is, dan is dit dalk omdat die rekenaars nog aangeskakel word, so jy moet net geduld daarmee. En dan die laerskooljeug, en wacht, eers hierdie ene. Daar is 'n uitreik nou in die Julie skoolvakansie, saam met Davisters na Mbosa toe, dit is in die Hoofveld, daar in Pongola se wêreld. As jy wil gaan, dan praat bietjie met Kadasi Marissa, hulle sit my voor, ek weet, dis 'n paar van ons gemeentelede wat wel gaan, dis 'n bybelplasing, waar bybels geplaas gaan word by ons Zulu sprekende boeties en sissies, daar in Pongola wêreld, saam met Davisters, ons doen dit baie, as jy wil gaan, skree asseblief vir hulle. Bybelstudie gaan aan woensdag, en dan net hierdie paar dingetjies op die bord. Vir die laerskool, julle die laerskool, diensgroep, wat ook al het gesê, maar is tyd dat ons laerskool weer bietjie by mekaar kom, en daar is klomp datums wat vastgemaak is, ons het dit vanoggend uitgestuur ook per WhatsApp vir al die laerskool ouers, en die volgende, vir die eerste geleentheid wat ons het, is die Minute to Win It. Dis vir laerskoolkinders, dis die 25ste juni, om 5:00 hier by die gemeentesentrum, hier by die kerksaal, en daar staan in geel, kos en koeldrank word voorsien. En dis wat jy my by funksie kryf. Free food. dis is daar. So, ouers, laat weet asseblief vir Eileen. Daar is die nommer daar, maar dis ook op die WhatsApp uitgestuur, dat jy welkom. En dan, die volgende enetjie is by Atlantis Duine. Maak reg om te ry en te gly. Dis die 31ste juli. Maar ons sal weer nader in die tyd daaraan aandag gee. Maar dit is die laerskooljeug. So, ons vra dit, dis mooi. Nee, want dis daar waar kinders mekaar herken, mekaar lief raak vir mekaar, waar hulle lief raak vir die Here, want ons doen ook Bybel goed saam, maar ook van goed saam. So, dit is belangrik dat ons ook liefde kweek vir medegelowiges en kinders van ons laerskool. Ja, julle, en dis dit, ons diakonale offergawe, of die liefdesgawes, gaan vandag vir die diakonale kas en vir Grasie Park. Jy kan kollekte ingooi by die deure, of per Zapper of EFT, en ons maak staar op, want ons gebruik hierdie geld alleen om vir hierdie mense te sorg. Baie dankie, sterkte vir die dag verder, ons gesels weer.